Heuning vir die hart. Psalm 119 verse 103 tot 105 sê: Hoe strelend is u woord vir my verhemelte, meer as heuning vir my mond. Uit u opdragte kry ek insig, daarom haat ek elke bedrieglike pad. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my lewenspad. Verskillende mense sal die Bybel verskillend lees. Een so 'n manier is klassieke Bybelstudie. Dit kan die volgende behels: werk sistematies en kies een hoofstuk of korter gedeelte per keer. Lees die skrif intens met aandag aan sekere woorde, die argument of die les. Gebruik 'n studiebybel of kommentaar op die internet om die gedeelte beter te verstaan. Onderstreep of belig die gedeeltes wat belangrik is of vir jou uitstaan. Maak notas of skryf kruisverwysings in jou Bybel. Skryf in jou joernaal die datum, teks, 'n kort opsomming en dit wat die Here vir jou sê. Natuurlik is nie almal studiemense wat die skrif so sistematies en intensief kan deurwerk nie. Dit hang af van jou tyd en jou persoonlikheid. Vir die wat kan en wat wil, wag daar egter baie rykdomme, baie heuning vir die hart. Kom ons bid saam. Goeie leermeester, lei my deur u Heilige Gees om meer in die skrif te soek, dieper te delf, sodat ek die verborge rykdomme daarin kan ontgin. Amen. Die Here seën jou.